Risha von den Rich Times und sie sind mit Kavi Stein und Karen Grabe von KG Fit. Sie haben heute einen speziellen Loop gehabt. Vertel uns ein bisschen mehr, worüber geht das? Risha, danke. Dit is vandaag ons eerste jaarlikse KG Fit Walk for Lupus gewees. Lupus is een ziekte wat soveel mense in ons samenleving en specifiek ons gemeenskap raak, dat het nodig was om net 'n bietjie awareness daarvan te kan doen. Lupus is een siekte wat so gereeld misgediagnoseer word en ek dink baie mense wat dit het, weet dit nie eens nie. Nou vir ons is dit belangrik, my vennoot Karen het lupus en dit is vir ons belangrik om mense bewus te maak daarvan. Dis 'n siekte wat haar daaglikse lewe affekteer, haar en haar gesins en veral. En dit was vir ons nodig om iets veldtog wat ons na in die hart lê te ons was bekommerd oor die weer vandag, maar net voordat ons moes stap, het dit oopgetrek en ek dink dis 'n teken van ons liewe Vader dat ons van hier af ons veldtog net steen sal kry, voete sal kry en jaarliks groter sal word. So aan die Frans kant al sê, baie dankie vir almal wat vandag betrokke was. Ek het iets meer mense wat ons gedink het gaan wees en daarvoor is ons ewig dankbaar. Dankie julle.